Ek is Piet Jakob, spreker vir Vrydag aand by die Mighty Men in die Ooskaap. Te Humansdorp. Dit gaan plaasvind van die 2de tot die 4de Maart op die plaas Geelhoutboom. Ek nooi julle om Vrydag aand te kom luister wat is God se droom vir jou lewe. En manne, ek sien baie uit daarna. Ek het regtig 'n boodskap in my hart en ek sien uit om met julle te ontmoet en met julle die evangelie te deel oor Jesus Christus. Daar staan 'n kruis vol liefde rooi, waar Jesus self die son.